solche Leute like strict parents of like kind of cool parents, chill, sine chilled man, pa, chill, sine, hot, sine. Eu niet gezet. Zonder een dolle sine. Ik de doel view sine, ik de plan meu sine. So, sy is confused of whatever you do is, weet net daar is iets wat God vir jou het. Maar dit is die waarheid. Ja, dit is die waarheid en my man rykie lekker. Maar nou nie lekker. Oh, ek kyk Ayo guys, welkom terug in die Jane's Room. Vandaag se episode gaan ons nog much doen nie. Ons is kinda unprepared, but soos hulle sê ons is hier. Ja, oké, ons gaan sommer begin by DJ. Almal ken jou mos nou al geheet, onze fans, onze viewers, mense wat ons lief het, mense wat ons voor lief is. Hulle ken vir DJ. DJ, so, hoe was jou week? Gaan sommer begin. My week, Ja. kijk, my week was nogal matchy because is nog tweede dag moest in die week, ne? Ja, nou Zo is het nog matchy guys, man, het is nog afkoel. Maar ik is kinda happy. Zo die week lekker afbeginnen, not gonna lie. En weet ik klink ik saggie, of wat die maar ik zal een beetje harder praten. Ja, zo, maar mijn week is alright zover, ne? Hoe was die? 2 dagen, zoals die gezegd die week het nog actually erg aangegaan. Die gaan ons sê die naweek, sien die van vrijdag af tot zondag. Ja, maar niet zeggen vrijdag en zo en de naweekie. Anders net verkeerde dingen wat plaats vindt. Wat verder aan die week, nee, die week was rustig geweest. Niks magic gebeuren. Ja. So ja, Owens. Je moet zeggen wat je week. Oh, Kun je begrijpen wat je week? nee, voor mij was het weer ook chill, bij stressvol, ja. Maar ja, een schap aan. Zo ik kan je nog maar zeggen over de week, zoals die ook zo zei, ja, die week was bij chill, ja, afkoelen en zo. Dat was mijn week, DJ. How are you? Maar ja, ons gaan nou like aangaan, nee. Ik wil nou like Gelijk was Si Maga yang gue beli gue, dia kerasan banget. Ja, dat is toch. Maar ja, Owens man. Zie nie, sinds ons mos nou al like bij episode 8 is, ne? Ja, die was. Wat episode is het reg nog? Episode 8, ne? Dat is Episode 8, bro, like a review man, like since episode 1 till now. Zie nie, DJ, a review. Hoe denk je man, hoe gaan het? Zie nie, hoe vaar ons? Volgens mij, hoe ons vaar, ik zal niet zeggen, ons doen actually highway great in het. Maar ik weet ons is evers man. Like ons motiveren elkaar actually om evers te kan wezen, nee. Maar ik zal zeggen, ons is hier, waar ons wil wezen, maar ons weer daar aan. Om te komen waar ze willen wezen. Ja. Dank je, Steven. Want jij het actually dezelfde te zeggen. Ja, nee, bra. Ik weet. Ik voel ook zo in een way zien van us like feit flex wat ons zo along the way zien dan wat ons verkeerd gaat doen zien. Like ik ga soms specifiek ook weer zien sinds een episode wat ons ook hier op pauze te zien. Ja, bro, zien zo hij was dan wat ons verkeerd gedaan het zien. Maar En niet we gaan leren uit zien. Oké. Oh ja. Ons die kan zo zijn, nee, maar ik voel net, behind the scenes was nodig voor de fans. Ja, bro. Ja, bro. En Ja. ik niet allemaal hebben gekeken, zien. Oh. Dus mijn mensen weten dat het beter is, maar ik zal je aanraden om behind the scenes te gaan kijken. Jaden en was hier, let's see of it. Kumbahan naman yung selfie, bro. Kumbahan naman yung selfie, bro. Jaden Like life, man. Jaden En sa nila aanray gaan kay kasubli behind the scenes. Onze Dat is actually mal mas kagak. like camera gebeur bro en
Dat is fun, man. Ons na dit weer Ja. betoon, man, nie mensen. Het gaat nakomen. En ons het nog iets wat ons ook wil doen, zien jullie. Aangezien jullie aan iets ja, stil is bra. in die comment section, jullie nooit, ik vraag niet, misschien beef jullie ons van de kant af, maar ons waardeer die wat niet beef. Amper mention ik heb beef op die WhatsApp groep, bro. Bra. Ons gaan niet Ons eens gaan niet eens denken. Maar ons beplannen om like een pop de balloon te shoot. Nee. Dat gaan binnenkort gebeuren. Ik wil niet specifiek wees wat de tijd is. Of wanneer ons dat gaan shooten, maar dat zal binnenkort gebeuren. En die meisjes nog, of mannen, ziens, mannen, guys, als jullie belang stellen aan die pop de balloon, dan kunnen jullie spinten daar zo. Like, Ons gaan ons zal posters maken en een groep. als je belang stelt, zal ons jou een invitation ook sturen, zodat je kan je invitation wijzen als je like, op Ik denk ons kan actually een WhatsApp groep maken en dan zet ons die link in die episode description. So as hulle wil deel wees van die hele ding, dan kan hulle maar net die groep join, dan gaan ons sien wie is daar, dan sal ons hulle allemaal tekst. Ja. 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 Om te gaan zien wie stel actually belang. Ja. En die pop de balloon, Oh, dat ja. is wel ook. Ja, guys, maar die doel is om like, ons wil like, hoe kan ik nou zeggen? Wat single is, wat jullie wat, ja, voor jou bekredit te brengen, ja, maar single mensen, laat liefde vinden zien, ja, dat is het doel, ja. En fun man, ons En geniet ons man net, ja, maar om onszelf te genieten, man. Kan daar niet mensen met de verhouding tussen gaan? ja, je wil nu worden. Als je verhouding gaat verstaan. Ja, Dat als is je het voor fijn. gaan verstaan, dan is het fijn. Ja, maar het is wat ons beplan. Ik geloof mijn verhouding gaat niet verstaan. Zo, ik zal de camera guy weer zijn daar, guys. Moet niet bij je verwachten met DJ of iets. Wat? Ik joke niet. Ik ken die Ik bosse joke mensen, niet. Ons bosse- zal zien Die hoe MC ik dat die nog voor MC doe. is. MC Die is, MC ik ken die is. MC ook eens. Ja, maar ik wil iets wezen. Ik is een TJ. Ik meen maar. Ik heb die verhouding niet. Ik ga definitief weer deel wees. Ja. Bra. Gaan jij was stil? Ik is maar. Ik is maar die camera guy, bro. Ja, guys, gewoon vergeet man. We zullen net exception maken voor die te woord die na die is met je reders en dan kijk voor ons als koning gevraagd. En zo op jullie als fans kan ook vergeven en kan verstaan alsjeblieft. Maar je hebt toch wel dat lezen, hier gehad, hoe kom je niet vandaan, die kan weer zien. Zo ja. Maar als ik Heb wish. ik te kort gepraat? Nee, je praat nogal bij je weg. Ja, soms iets. Ik wil iets zeggen, maar die woorden komen niet zo niet. Nou, ik probeer me. Like mijn tong recht klimmen laten. Ja. Zie je, ik wil zeker Afrikaans, ik jullie vragen. Kijk, dan kom maar Engels weer, verstaan jullie? Recht Afrikaans, maar zie een paar vragen. Net zo gek. Is Gelukkig always. vandaag. Is always zit ik voor ja. Ik vraag voor ons. Want jullie alle doen niet ons. Het gaat Actually, wat allemaal. Voor Ons allemaal die op ons die allemaal bank. voor die is. Zie je. Hoekom denk je dat ons als mannen, hè? Onze mannen, oh ja, groot mannen. Hoekom denk je dat ons als mannen, nee, niet actually praten over onze gevoelens, maar like, hoe ons voelen zien. Misschien ook zus bijvoorbeeld, ik maak bij jou zeer zien. En je zal het altijd, je zal het aan zien, tot de tijd waar je voelt, nee man, ik is nog nog. En dan zal je misschien ook zien. Ja, ik verstaan wat je bedoelt. Oké, ik ga van mij praten. Ik ga niet zeggen volgens mannen niet, maar ik denk majority van mannen zou misschien relate, nee. Maar meeste van het, ik denk ook om ons hier praten, is omdat ons, like, je raakt groot met een vriendenkring of type vrienden, man. Zie, wie nooit, of je zal vinden, nee, sommige van je vrienden hebben die gevoelens, zoals ons als mannen. Die guys hebben die gevoelens, zo. Als ze iets doen aan jou, hulle dankie of het heeft vergeet aan jou niet, of enig iets, zo. Enige tijd van de dag gaan misschien iets over jouw gevoelens of iets personal een beetje proberen delen met hulle, dan zal hulle dalk een joke maken of zo zijn. Of alleen die zwak. Of alleen je zwak en dan als je nog niet weer een man zie je zo. Hij is, ik denk dat meestal van die tijd is
die reden ook om onze gevoelens wil uitpraten is omdat onze verhoudings niet recht genoeg is van als altijd één persoon waar je zal je gevoelens met deel. Zie je, zo. Ik denk meestal het gaan over surroundings waar je met is van je denkt waar gaan hij zijn, waar gaat zij zijn en zo voelt zie je. Zo dan besluit je maar Om niks te once zeggen. om niks te zijn en maar Voor jezelf dan. die vrede te houden en dat niemand van jou voel maakt, je verstaan me. Maar denk je ook niet, is het gevaarlijk om alles like, te kropen? Dat kan bij gevaarlijk wees. Zien. Because the facts man. En dat kan leiden tot... Je gaat daarvoor beginnen move. Zie je, als wij gewoonlijk move. Zie je, ja, zie je, gaan misschien zoals bijvoorbeeld, je gaan vrienden verloren en zie je, en dan leidt het tot, je voelt alleen en allerlei, zie je. Ja, dat is ook om ik zeg, je zal je misschien niet comfortable voelen om in je vriendenkring of waar je is met die type mensen te delen. Maar als het al één persoon is wie je verstaan van dag 1 af of wie al die, ik weet je hoe Andere kanten, rechterkanten van je gezin. of ja, of als ik zei once die personality van je gezien het, wat het type mens je is en jij weet voor een feit dat niemand je wel zo tevoren gezien het of je zo tevoren getreden het. Eigenlijk dat je automatically like comfortable voelt met die persoon, zie je, om te kan delen. Maar als je bij je groep is of bij je mensen is, wie niet meer comfortable is om je te delen, zal je niet delen, zie je. Maar ik weet dat kan life effect op je heeft als je niet praat, because mensen van als guys wat mal raakt, bro. Anger issues. En anger issues, één verkeerde woord en dan bekleed die guys. Suicide zo. Verstaan je? Van goed wat Ja. je wil niet. Maar dit is net wanneer je niet die persoon krijgt en je niet verstaan. Zie je maar. Ja, die guys, Ja, nee, ik denk het is zijn dat. gevoelens zal. Dat is al right wees man. Ja, nee, dat is al alright, these guys man. Dat is wat men niet kan delen guys. Nee. Is al right wees bro. Krijg net voor persoon. Of schrijf of iets, hè? Dat wil ik niet. Ja, Ja, maar we zeggen zo schrijven. Gewoon zijn naam is, ja, Ja. jij maakt ook soms net zo. Hij kan dat je advies is aan die guys wat nog niet zo voelen. Dat kan niet opmaken en praten met mensen niet. Of voelen mensen, kan niet verstaan niet. Zie je. Schrijven. Try net iets doen. Als verschillende goedjes wat je Wat je kan doen. doen, ja. Zoals de hele nog eens schrijf. Ik heb een wat ik opgeleid heb, maar ik doe het nooit. Maar ik geloof het zal werken misschien voor jou. Zie je. Dat vat een stap mee bro. Vat een stap. Loop met je kan één groet het mensen of je hoeft mensen te groeten, maar vat dit een stapje. Je zal me weer zeggen. En denk, wees alleen en denk een beetje lekker. Dat is confound. Nee man. Nee, terug. Of als environment waar je is, dat like some type of hoe je voelt. Zie je zo, hij is maar het wat ik je kan geven. Vat een stapje. En als je iemand taal trust of gemakkelijk voelt met iemand, dan kan je iemand vragen om je stapje te vatten. Ja, kan je ook maken, ja. Dat kan je ook maken. Ik geloof je dat ook kan maken. Zo, nog niet. Ja, nog niet vaccines. Zien ja, in de scenes. Hoeveel zullen stemmen samen wat ons like nou gezegd heeft? Zien je? Of is het of verschillende perspectieven op je punt? Ik voel jezelf zoals DJ bro. Kijk, dat wordt ons nou de klomp net zo leuk. Say live in the focus, you can see. Wat ons nog een Maar hoe die jezelf zo? Als het Hoe die- beter om voor jezelf te houden. Oké, hoe die zullen we Jullie iets precies smeren? smeren. Oké, persoonlijk nog echt niet. No, niet met therapeut. Maar kijk, sometimes is je niet comfortable genoeg om bij je goed met een vriend te delen. Hè. Ja. Dan ga ik maar liever naar mijn notes toe op mijn phone en dan gaan schrijf alles neer voor mij. Zo, dan bid ik voor die zaak. En als ik voel ik is nog geheel van hij, dan gaan delete hij note. En dan zodat ik vergeet van alles. Verstaan je? Dat is maar net hoe ik het doe. Ja, hij is nogal een goede. Ja, dat dat is is heel dat is klaar. aardig, ja. Ik vat klopt. Vergeet nooit gedenkt.
So, Jy kan so ook maak. Dis kinderloos. Maar ouens, ja, nog een. Allee. Wat zou je dan verkiezen? Zie je, oké, TJ, ik weet hoe je het niet, waarschijnlijk weet hoe je het niet, maar wat zou je dan verkiezen? Like strict parents of like kind of cool parents, chill, zie je, chill man, pa, chill, zie je, hoe? Bra, ik zal die cool parent kiezen. Hoe kom die parent gaan cool als hij hoort na? Zoals enige iets gebeurt in de straat, dan ga ik twijfel om te gaan zitten en opmaken. Verstaan? Want die strict parents bralen zo strikt dat je dingen zal gebeuren in de straat en dan als je zo bang om met te praten. Verstaan? Ja, je voelt uncomfortable. Ik verstaan. My take op het is strict parents nie. Ik voel net hulle wil hê jy moet dan al reeds op die harde manier weet. Ek weet nie, voel die strict parent dat ek weet nie, maar ek weet nie voel die strict parent dat as jy dalk eendag na jouself moet kyk, dan as gaan jou parenting like spyt wees hoekom ek strict was op jou nie. Want uit die dinge leer op die harde manier alreeds sien. So, 'n strict parent dink ek dink vorentoe, maar 'n cool parent dink ook vorentoe, maar sy los die keuse in jou hande. Ek sou sê 'n strict parent voel, gaan die keuse op hulle vat, sodat jy kan na jouself kyk vorentoe. Sien. Ja, enige way in 'n strict parent, hulle dink maar net sodat jy kan aan die voorkant na jouself kan kyk. Maar meestal sê parents, my kinders Skelen man, skelen. Ja. skelen maar. En weet je, hoekom voel ik een strict parent is like strict. Sien, is van, hulle het Hulle het dinge experience vooruit hulle. Ja, hulle dinge experience nie, Ja. en hulle ouers was like strikt met hulle, en hulle dinge skelm gedoen, sien nie. Nou is Nou het wil like, vir jou die regte voorbeeld maak. verstaan nie, ja, maar dan gaan ons nog altyd dinge skelm doen. Especially nou se generasie. Ja. Ja, nee, dat is dat hoekom is dat is hoekom ek sê ons, maar, sien nie. Dus daarom ik voel ook niet. Strict parents moeten niet strikt is op hulle oudste kindje. Verstaan? Want jij als oudste kind gaat nou met die mentaliteit groot raken. Like, ja, als ik nou die ding doen. En mijn pa vindt nou uit. Nou ben je is op een zekere groot age. Je gaat nog steeds zijn vrees en jou niet. Verstaan je? Nou als het nou die een na jou. Als van hij, never mind mijn pa, never mind mijn ma. Want hulle het dat gedoen met die. Soos wat hulle gedoen het met die oudste dokter, gaan hulle nou nie met my doen. Verstaan jy? Want soos ek altyd sê, ek was 18, maar 5-4 moes ek in die huis gewees het. So my suster is 17, 16, maar 11-4 kom sy in die huis. Verstaan jy? So dit is niks. So volgens in die ouers se oë is dit niks. Maar in my oë is dit 'n moerse issue. Van by my, toe ek op by age gewees het, toe kon ek dit nie reg kry nie. Verstaan jy? So dis daarom ek ook in a type of way voel ek like hy fuck strict parents, fuck dit. Ek doen nou, ek is nou op my age nou doen enige ding wat ek wil doen. Want jy fokus dan nog steeds op my, never mind nou die ene wat na my kom. Vang nonsens aan my fokus op haar. Verstaan jy? En is nog altijd de eerste keer wat ik zoiets hoor. Dat parents niet weer zo en zo zullen was met de eerste keer. Dis hoekom ek glo jou oma. As jy by oma groot geraak het, dan sal jy, as amper soos die, jy sal 'n persoon sien wat by sy oma groot geraak het, en dan sal jy 'n persoon sien wat by sy ma groot geraak het, maar sy ma het letterlik die oma se mindset gehad en dit op die kind afgesmeer. Sien soos, jou ma is amper omerig, maar is jou ma. Sien jy, like, sy sal nie die snaaks goedjies doen wat sekere maats doen, of jou ma is net different, maar laat ek sê, sy het wysheid wat sy vir jou gee, in 'n manier hoe jy kan dan hanteer, hoe die lewe na jou toe kom, verstaan jy? So, hy is ook 'n ander tipe tyd wat ons sê daar.
Dan nog een beetje vragen ons, maar ik voel like ik vraag te baie sien. Sien, vraag een beetje vragen wat oké. Ons gaan naar huis leiden. Van die jaar op einde komt zien. Want ja, sal hulle rare kies like om geheid te wees, asof om gelukkig te wees. Sien. Is ook rare be rich, of zo. Rich and unhappy. Rich and unhappy or En rich. broke. Broke and happy. Yes. Ja, bra, ek sal maar Broke ryk en en gelukkig. Jo, en ongelukkig. Life. Ja, ek wil maar ryk en ongelukkig. Yes, bra. Ryk en ongelukkig. Onthou, Julle Ek is julle is ek julle geloof- gevoelens eers. Nee, ek en geloof- wat mense doen nie dinge met gevoelens Kijk, mos. ja, ons doen nie goed dinge met gevoelens sommerie. Laat ek nie sê nooit, Ja, maar nie sommerie. Ja. Oh yeah. Sien, Nee, soms julle is is het jare, brein ken dan. nie. Nee. Maar ja, Sommer maar ja, as maar net my brein weer goed tyd sien, ek het nie my hart nog kans om te react op my nie, die brein al reeds. Nee, maar kyk die Zaret, ons aan hy kant toe. Wat sien, my hart waar nie nou oor gevoelens nie. As die geld, dit pla my nou man. Dit pla jou al die geld. Dan kom je weer hele was ook een man. krabben. Sien nie en Ja, kan jy pizza sien? Kan jy so Richie? so koop vir jou wyn en dan sing jy, dan is jy gelukkig. Ja. Of nee, ek is Net vir hy ek was nog, gesê want jy wanneer gaan die gelukkig wyn wees. is. Ek was gesê om mense is wat ek koop vir my wyn, sing, begin die gospel te sing. Daai is hoe ek wil Ja, wees. dan heel As ek geld het, ek sing 'n gospel nummer. Sing jy. Ja, ek wil net daai liedjies leer so. Ek het 'n boekie op die huis. 'n boek liedjies om ons live laat sien. Maar gospel goedjies. Ja, nee. Wat sal jy kies of jy gesê wat sal jy kies? Nee, ek sal ook live kies like om geheid te wees en ongelukkig te wees. Sien, ja, maar want ek voel like geld kan my probleme wegvat. Geld kan my gelukkig maak. Jy is net aard. Ek voel so maar, is van nee maar. Nee. Ek voel geld kan my gelukkig maak. Fok mensen. Fuck mense. Fuck Joe, ek het 'n 10.000 rand, ek het 'n 14.000 rand in my account bra. Fuck Joe, kom aan voor Joe. Ek loop Kom aan voor Joe. Fuck Joe, sien nie. En Ek hy daar sal nou- maar net om te spend hy. Verstaan nie bra, is maar En net hy om moet te spend. verstaan nie. Fuck Joe, Ja. bro. Of hy is maar net vir die dag. Vir die Hij dag. gaat en dan moet je zijn dak laten. Dokter Kacho. Dokter. Ek speel nie. Ja, weer maar. Sien nie. Dis hoekom ek voel like geld gaan my probleme wegvat bra, sien nie. Gee jy vir my. Okay. Soos Amal. DJ gesê het, ja, amal, gee my mal, ek is nooit weer broekie. Ek kan wys julle wissel maar hulle geld het. Gebruik jou gedagte. Nee. Gebruik jou gedagte net. Ja. Ja. Gebruik jou gedagte. Gebruik jou gedagte. Fokus. Ja. Maar ja, my vraag is ons. So ja. Nee. Hoekom wanneer mense like sien, kom ek sê so hele opgeleid guys wanneer mense soos raaf geld kry of 'n klomp geld op dieselfde tyd kry wat hulle nie verwag het nie. Dit kom in enige way, dit kan gamble is, trading, polis, enige way man. Sien, hulle opgeleid ouens, dit lyk so, jy fokus nie weer. Fokus op nie baie. Of die mense vir my fokus hulle nie weer. Fokus nie. My experience wat ek oral gesien waar ek kom. Kyk hier bra. Selle. Simpel voorbeeld. Wat vir ons net. Nou jy's broke, nou jy's nou broke. Einde van die maand of so whenever jy by dan jy gaan mos nog geld hê dan jy nou waar jy broke as jy sê vir jouself as jy geld het dan gaan jy dit doen en hy doen verstaan jy. Maar kom maar uit die bra. Dan is al hy moet wat jy gesê jy gaan doen. Dit is gold. Sien, Ek maar dink dis hy. is die geld As wat die so geld maak? wat so Geld maak. wat so maak, DJ. Ek dink kies drie die bra. Dan kies jy die bra. Ai, dit kom verander like hoe jy Because imagine ek wou nie gister 2 rand gegee het nie. Vandag hier man, ek voel dis nog vir my iPhone koop. Vergeet so gou bra of ek wil nie gister toe hy nog gegee het. ek wou nie gister 2 rand gegee het nie, ek koop vir my môre 'n iPhone. Nee, maar baie mense, especially die wat nou so die klomp die hulle kry bra. Hulle blou het van Vinnig. En hulle entertain net met mensen wat niet eens omgeven. Van- Oor hulle nie. Van na hulle broek is braai en waar hy mense nie moet vir hulle halwe brood te koop. Ja, dat is nie. waar. Ek dink gaan meeste nog simpatie nie.
Hulle wil hê mense moet sympatie hê vir hulle. Because hy mense het nooit gevoelens gewys towards hulle. Sien jy nou te geld man, nou jy gaan jou gevoelens wys maar hulle is fake. Hulle mense soos jy voel. Of jy dink mense voel soos jy voel, maar niemand sal voel soos jy voel nie. Dis hoekom jy sal of wat meeste van die tyd wanneer ek sien sekere ouens is in sy feelings, miskien soos jy sien jou feelings wil sê. Ek vra jou wat gaan aan, jy gaan sê ek sal nie verstaan nie. Sien, dis ek voel meestal jy dink in jou gedagte. Ek gaan nog steeds nie kan voel soos jy nou voel nie. So Al sê ek jou ook. nee, raad maar stil bly sien. Nou dink ek okay fyn bro. Is my case. Ek probeer. Guys, ek gee almal een kans in die lewe nie. Ek gee een kans. Hulle gesê. Ek gee jou een kans. Jy het lang gesê. Oh. Jy het een kans. Jy het een kans. Maar guys, ja. Nou gaan jy netjie man. Sien. Like maar as like kan ek dit nou sê man? Maak social media mense like fake. Sien jy? DJ, jy different personality behind camera. Mr. LJ ook. Sien jy? Jy different personality behind camera. Ek sal sê bra, social media maak die mense fake want hoekom baie mense, especially content creators bra, like die wat dit nog vat as 'n werk. Hy is maar net 'n karakter wat jy sien bra. Kan ek sê die van ons is ook karakters. Hulle wil jou maar net wat jy wil Ja, sien. verstaan jy? Ja, wat jy wil sien, simpel. Ja. Wij moet zien. Ja, wat jy moet Wij sien. moet zien. So ja, dat Wat jy doen wil actually. sien. Dat Wat jy doen. wil sien. DJ, hoe sê jy? Vraag op jou vraag. Like Dan die social media maak mense fake. maak mense fake. Hulle pretend net op social media. pretend. Behind the scenes is hulle ander Ja. mense. Ander mense, ja. Okay, ek gaan sommer van myself praat. Oh, ja. Sien nou. Ek kan nie pretend nie. Sien soos wie ek is wie ek is anyway. In general. Netjes is Maar- wat jy ken. Maar ek kan ook nie soos in like in die hoe sê mense amper sê in die lewe in. Like as ek sê dat as ek socialize buitekant as jy net ek kan nie like vriendelik voorkom nie, sien nie? Because ek het te veel vriendelik voorgekom tevore, né? En mense het my flames gewys. Sien? Dat is waar, bra. So jy sal sê jy DJ praat baie hierso en wat, maar as jy my in buitekant kry, dan sê As jy jy actually stil. ek is stil, ek is kwaad of ek bly kwaad, verstaan jy? Maar dit is nie altyd so nie. Dit is net ek het 'n les geleer tevore en ek wil nie weer dieselfde les leer nie. Dit is hoekom sekere mense optree soos hulle optree. Maar ek sal sê mense op social media is kind of fake. Het laat je life kind of fake voorkom, guys. Dat doen bra, ja, joh. Because imagine ons is nou so happy net, dan verwag mense ons moet altyd so happy wees. Nee, maar dit is fake. Like dit wat jy of is, kan ek sê is pretend. Ek maak my 'n voorbeeld. Nee, maar Die laaste tyd het daar baie dinge gebeur. Onthou julle voor ons begin show dit. Maar as die moment ons hier kom sit dan sal jy nie sê die dinge het actually gebeur. met ons. Gebeur is so Verstaan jy? dat So, dat is kind of dit is fake kind net. of fake. Ja, So Dit dis is hoe regtig ander- fake. dis hoe ander Ja, bra, want- content creators soos Mr. al gesê het ook like hulle personality is ook like dat is hy. as As jy ek is maar net 'n daar is karakter, gesien, ja. so karakter. Ja, Oh, so ja. karakter. So nog Ja, maar nou nie, moet nou nie dink alles is fake van jou. Nee, Nee. ons probeer alles as moontlik wees. Moontlik, ek sal jy sal confound in buitekant terwyl. as DJ Jy sal mee praat as ek moet. Hulle sal seker dink ek pretend kos ek is kakstel as ek like beter is socializing nie. Ek praat nie as dit nie met my gepraat word nie. Sien nie. Ek is baie chill, sien nie. Nou sien julle nou 'n ander mens wat nou hier sit, praat baie en sien nie. Maar nee, chill sien nie. Sien nie. En check bra, iemand net al vir my gesê like die persoon wat hulle nou hier sien, like hulle ken nie hy persoon nie. Ek sê bra, ek ken ook die persoon nie. Ek leer begin ook nou die Ek persoon het leer weer ken. gesien dat die kous Nee, besef nee, ek nee, is nee, die nee. persoon nou. Ek leer nog elke keer bra, die persoon beter leer ken. Waar jy ook almal hier sien. Maar elke dag wat jy kry in die lewe, kry jy kans om jouself beter te Dat is waar. beter te leer ken. Ja. Because
ek kom found in die lewe wat ons lewe, nee. Meeste van ons ken nie onsself sien. Honestly, guys. Jy ken jou naam, ja. Jy ken jou naam. Jy ken jou habits. Of jy weet wat 'n tipe habit jy doen, nee. Maar jy weet nie eintlik wat jou doel is in die In die lewe. Waar jy lewe nie, staan en ek is voel, Sien jy? almal het 'n doel in die lewe. Jy is hier onnodig, guys. Jy kan nie onnodig in die lewe kom vir niks. Bra, hoe van jou, sorry, hoe kan ek sê, hoe kan jy uitvind wat is jou doel, vir die mense wat nog nie weet nie. Maar daar is mense wat voel bra, hulle het die in hulle lewe. Ja. Okay, ek voel, ek het ook nie 'n doel nie, maar ek probeer dit uitfigure. Uitvind, Sien, maak so sin. ek probeer seker goed te doen in die lewe wat miskien 'n positiewe impak op my lewe het. Dan gaan jy ook sien, ja, die is vir jou. Okay, maar as die 'n negatiewe impak het, En as of het course, nie- as dit nie doel nie, verstaan jy? Ek voel So, as jy probeer positiewe dinge doen, ouens, daar's verskillende positiewe dinge wat jy kan doen. Dit hoef nie jou doel te wees terwyl dit positief is. Dit sal jou bring tot by jou doel waar jy moet wees. As jy iets positief doen. Alweer En volg my na DJ. hier. Sorry. Volg my na hier. Alweer. en ek voel ook soos hy sien nie. God sien nie. Hy het nie gesit sonder 'n doel hê sien nie. Hy het 'n doel vir jou sien, hy het 'n plan met jou sien nie. So jy is confused oor whatever jou doel is. Weet net daar is iets wat God vir jou het. Wie hoekom weet ek dit is so? Because niks gebeur sonder 'n Alwe rede. DJ, ek glo ook in hy wou. Sien, Niks so gebeur jy is ook nie gebore sonder 'n Sonder 'n rede. rede nie. As 'n rede hoekom jy is, Alwe weet hoe hy dit uitfigure nie, maar doen positiewe Probeer dinge. doen iets, ja. Doen positiewe goed, dit sal jou iewers bring. Alwe. Honestly. Like nog 'n ene ouens man. Maar stel jy nog 'n bietjie voor. Bra, voor ons like, wat is julle take on mense wat net bid nie en verwag dat dinge net moet gebeur sonder dat hulle enige effort insit. Ouens, ek het 'n take op by. Ek het ook 'n tik baie wel. Die rede hoekom sommige mense net bid nie en dinge verwag, nee. Hulle verstaan nie hoe om te kommunikeer met God nie. Sien. So, jy sal kom fout is meeste van die mense wat nie kerk loop of so is nie. Want ek weet meeste van die mense nie wat hier rondom my in die Rosdal, hulle voel hulle loop die kerkie, maar ek bid by my huis. Ek was een van die mense, sien jy, ek voel ek bid by die huis. Ja, baie ek voel ook Maar my bro, as daar 'n conversation kom oor God, my bro, dan hoe bid ek by die huis? Verstaan jy? Dit beteken nie ek moet nou net bid daar by die huis en God te verwag of dankie vir die dag en wat klaar. Verstaan jy? Jy moet net lees 'n vers leer of Of iets man, ja. iets positief doen, nee, maar dit moet begin met God. Sien ons, hy is iets wat ons nie doen nie. Ek voel net daai. You, Ek voel net daai brasie nie. Of Hy ek sê kerk dit toe loop ons sien nie nie, maar bou net 'n koneksie met God. hoe bou ek 'n konneksie met Bou God? met sien nie, dan hoef jy jouself bra, sien nie. Praat met die Here, sien nie. Bra, sien nie. Moenie praat so jy sal met 'n mens praat wat jy vertrou, sien nie. Praat met die Here, bra, sien nie. Like a normal conversation, like soos ek en jy sal praat, sien nie. Praat met die Here Ja, dit werk sien nog, nie. Dit werk, bra, sien nie. Dis hoe jy 'n koneksie bou met God. Praat met hom, bra. Sê vir hom, ek doen dit verkeerd, ek doen dit reg. Here, ek doen miskien soos byvoorbeeld, Here, ek het dit gedoen vandag, sien nie, en ek voel nie gelukkig daarmee nie, sien nie. Help my, sien nie, om dinge beter te kan doen, sien nie. Geef my wysheid, sien nie, sodat ek die dinge weer soos hy kan doen nie, sien nie. Miskien jy doen iets goed, sien nie. Sê dankie, bra, sien nie. So moenie net daar is, moenie net daai voel as jy like Hy is swakheid. Away. Ja, Moenie net daai voel voel in jy swakheid te God sien aanroep na nie. Ja, God, as dat Jesus. goeie dinge op is, sien nie, sê dankie, bra, sien nie. Away, bra, sien nie. Soos hy so voel ek. Hy is nogal 'n takeaway. Away, bra, is my thing. Soos ek voel of nie. As jy kerk toe gaan, wie sê vir jou, jy gaan die Here gaan vind? Gaan vir away. Verstaan jy? Want wat Ja. ek geleer het, jy gaan in jou binnekamer, jy gaan op jou knieë en dan bid jy vir God. Jy het mos 'n Bybel in jou huis. So kan jy 'n vers op leer om Bybel te lees. Jy kan elke Sondag vir jou TD Jakes aansit, dat dit soos jy hier kom na soos jy kook en luister jy die gebed en hoe hulle preek op die TV. Verstaan jy? Want wie sê vir jou, hy pastoor wat daar voorbid,
sy hart is skoon. Schoon en wat. Verstaan jy? Dankie, Ray. Verstaan jy? Dit is wat ek nog geleer het. Dit is waarom ek van nou nie sê ek loop net nuwe jaar kerk. Nee, maar onvloed. Ze doen, bro. Nieuwe jaar. Ze doen, bro. Nee, guys. Alsjeblieft. Hij is leven zijn teken. Hij is leven zijn teken. Want jy begin jou jaar mos met die Here dan. Dis waarom jy gaan net 11 keer toe tot 12. Dan kan je weer En alleen dan jy weer aan. alleen aan. Nee, maar ze hebben die video die storm op alleen. Je voelt je storm alleen. Je plaats God is mos altyd met jou. Maar dat is waar. Ja. Verstaan jy? So dit sê nie net as jy in die kamer is dan kan jy hapat net nie. Verstaan? As jy loop, van ek loop en bid ook soms dan praat as ek so sit by die huis dan praat ek met myself. En vra vir my pa as ek maar ek het geleer dit is 'n conversation. Soos my pa altyd my sê is 'n meeting tussen jy en God hy. Verstaan jy? So ek fucking met kerk jammer om dit so te sê. Praat van music, praat. Dat is nog fijn als je nog music praat en dan laag je nog veel in je joke. Ja. Ja, hoe is het normaal? Hij was een tijd te beleven. Dude, wat speel me zo? Net wanneer ik mensen, wanneer ik alleen is, dat is door right. Maar zodra je mensen komen, begin ik met te lachen, smile. Dat die mensen denken ik is smile, bro. Of ik lach voor hulle uit, verstaan jij? Oh, hoe kom laag je van je zijn nou al liggen? Sini, as I way, bro, sini. Hoe kom laag je leren? Je voelt het in je zak dat je lacht. Oh, want het lijkt zo een scam, hij deed dit man. Als ik een scam, oh no, zie je lekker, maar dit denk ik is man. Als ik verkies me, ik is scam. Jy het net hoe hy joke gemaak sini. Maar nou sit en dink ek alleen. Nou sit ek alleen sini. Nou kom en hy Kom het weer op, kom het ja. weer op sini. Dan net ek maar nog nie 'n keuse om net te lag in die braas nie. Hy die bloute uitsien dan mense dan gesê kyk die mal ding. Zo. Nee, maar jij bestaat moet je wel gaan. Sini bro, sini. Ja, ek mag mal, ek mag as nie mal gewoon. Sini. Ja, dekker is terug. Smaak julle baie as julle nie spelen staan. Dat is die ding wat ek ook gesê het. Oh, maar guys, ek was Ja. zo. Een vriend heeft mij zo gemaakt. Vir my ook bro, sini. Ik Ek voel so. ben een type vriend, hè. Als ons bij een speel komt, dan gaat hij voor die speel zitten. Hij begint niet te smile. Ja, hij gaat niet iets zeggen zoals, kijk hoe lekker of iets. Hij kijkt om Ik dit. zeg hij hier in zijn gedachten. Hij kijkt om dit, hij wil you. Hij zegt, ik was een lean of iets. Zing je was een lean aan zingen. Hij kijkt die man om weer. Nou, toen begint ik ook. Hij heeft het aanleren om te kunnen zeggen, als ik voor die speel zit, dan moet je kijk me leren. Het liefst een uur of voor 30 minuten zit ik maar neer daar zo. Misschien weer op mijn phone, maar wanneer ik weer kijk. Weet jy wat ek bro? Easy. Ek motiveer myself in die speel bro. Sien jy, ek laat die ander ek laat die ander mense van my motiveer. Sien ek voel my motivation is van my. Sien jy, ek staan in die speel en sê vir myself, ja, wat jy sê is toch. Sien jy, nee, dit gaan vraag wat ons sien jy, ek sê bro, ek live bro. Jy voel goed daarin bro. Jy voel kak goed bro. Sien jy voel live goed bro. Oh, dit is van mijn gevoel, to be honest, nee, gevoel komt niet wanneer mijn feit vast. Ik wil nog niet zo gezegd, Zie, bro. Wanneer oh, ik ja, van gevoel je gewoon, oh, een joe, je feit vast is geen. Model speelt voor me, zei hij speelt stukken kijken. Hij speelt stukken kijken, gewoon los, alsjeblieft. Ik wil stukken, ik wil live stukken. Niet naar mijn feit vast is joe. Maar hij zei aan de tijd wat ik heb op die boven wat te zeggen, als die feit in is, dan kom ik kinders. Ik kom van, die kinders komen live, is die feit. Hulle kom live, ons. Hij is maar net te steden, man. Hij is gezegd, guys, ons moet niet weer worry over de feit, man. Gewoon even. Gewoon even. En vlieg. Die kinders gaan anyways komen. Als ze niet willen komen, gaan ze niet komen. Zie, allemaal te kiezen in die leven. Onthoud het. Maar als je feit wat inzet, kom maar naar TV toe. Ik volg me niet, bro. Maar promoten is het beste, bro. Kom maar naar TV toe. Ik denk, is al heel dag, man. Geloof me. Nog een serious question I always see. Ik weet dit is serious, but okay. See, us being too nice, like a weakness for ons mannen. Yes. See, Ik heb het al 5 keer, niet 5 keer, meer dan eigenlijk. meer dan 5 keer getoetst. Verschillende mensen.
om te goed te wees sal jy regtig laat jy seer kry. Regtig ons. Wanneer jy te goed is vir sekere mense. Kyk, ek voel mense vat dit soos die. As iemand te goed is vir hulle, gaan hulle hamer op dit. Soos die guy is goed vir my, kom ek soek die ding by hom. Okay, fine. Hy soek nou die keer iets. Next time, hy kry dit ja. Next time, hy is mos nou 'n goeie mens, hy is te goed. Next time gaan hy weer 'n slegte joke maak van jou. Die sê, gaan dit ook maar nou aanvaar. die laat het slide, is te goed. Maar, mentally my bro, fok dit in jou brein om te kan sê, jy gaan ook begin, like, die guy nie like it, gaan van jou verkeerde mens maak, of as ek nie sê verkeerde mens maak, dan gaan jy begin met negatieve energy move. Sien negativiteit in jou en like, ek like die persoon nie, ek hou nie van die mense nie, maar aan die ander kant was jy maar net like 'n normal person wat maar net die lewe wil gelewe dit, maar omdat jy te nice is, hamer sekere mense op jou. Sien, dis hoekom jy sal kom found, meeste van die mense, jy sal kom by 'n tafel, sy sien mense wie te nice is. Jy sien hulle wanneer hulle dronk is. Sien jy, hulle all of a sudden a different personality. Sien, as hy personality wat jy, of hy gedagtes wat jy in jou kop hou, om te dan sê, nee, ek is nou te nice, kom ek wees 'n bietjie ek. Dis hoekom hulle sê, kies jouself as jy dronk is. Maar het is ook nie altyd so, nie jouself wees wanneer jy nagtrop is. Het is maar net, jy's te nice. Ek dink as jy dronk is, dan het jy maar net baie meer confidence. Die confident, like, hoe kan jy sê jouself te wees, maar om sekere dinge te doen. Te kan sê en praat en verstaan jy met mense te kan praat of so. Is gemakkelijk met jouself. Nie ons sê nie wees dronk nou nie. Nee, regtig, sê nou as jy drank. Ja, dat was je pijn, man. Dat was je pijn. Dat is 'n goeie ding. Strijd. Ja. Ja, ons, ik ga net. Dis die elite, okay, maar jy net antwoord. Ik ga net. Zoals DJ voor mij altijd motiveert me, guys. DJ is bij jou goed in motivational speeches en zoals hij ook zing. Zo, ik ga net DJ voor jou motiveren vanuit. DJ alsjeblieft, man. Ik ben mooi, maar ik weet, zie niet. Ik weet die stukjes unprepared voor zie niet. Ik ga net DJ willen vandaag motiveren, maar DJ motiveert me bij je voor zie niet. Like, als bij je, like, wat ik ga niet zeggen, like, oké, hij was nog heel oomlijk waar ik like, ongemakkelijk gevoel had, dan praat ik met hem misschien niet, maar hij was dat je waar ik like, gevoel had, like, nee, maar DJ zal me helpen, DJ zal weten hoe ik met die kan dealen, of wat hem te zeggen, hij weet ze niet, zo ik voel like DJ, alsjeblieft man. Dat je net op man, die basics, zie niet, je. Nee. Oh, maar, zie niet. Ik weet, ik heb gezegd dat je zo je motivation zie niet, maar jij ook, bra, zie niet. Nee, ouwens, het gaat niet altijd door motivation, nie, man. Verstaan jullie? Ik voel me niet soos, ik zeg dingen zoals het is, sing. Als ik wil niet zoals, als ik je moet motiveren, of laat ik je zeggen motiveren, wanneer je misschien wat praat met iemand, nee. Ik kan niet even over je kolom leens en zeggen, zodat je kan beter voelen. Hij is altijd wat ik met Jaden doe. Ik zal hem niet zoals lief voor hem, zodat ik hem beter voel. Ik zal hem zeggen, nee man, al niet zo niet Jaden. Jij is dan nou, jij weet maar nou, hoe zou ik opgetreden. Ik zei niet weer zoals ik, maar hoe zou ik het hanteren, bra. Je hoeft niet specifiek zo te doen, maar probeer zo wees. Of, Jaden niet meer erg kan gevallen. Ik weet niet. Hoe de kant begint dit. Maar most of the time, als mensen niet hele selfie zien. Het begint altijd bij jezelf. Enig iets wat je doet in je leven, het begint bij jezelf, zie je. Zo, moet nooit eerst als je iets wil doen, zoals aan die leven, opinie vragen van een andere persoon af. Zie je. Laat het bij jezelf beginnen. Zie je. En dan zet je voor jezelf at least 70% daarin en dan probeer je iemand te zeggen, oké, je gaat niet 20% verdoen. Als je 20% verdoen, dan weet je moest nooit tegen je komen als mij der. Aan de 20% of ja, 30% op je eigen gedaan het, verstaan je? En weet je, verstaan je wat ik bedoel? Probeer zijn, maar
alles wat jy wil doen in die lewe, net begin by jouself. Enige ding. En is dit moeilik om 'n keuse te neem, guys, honestly. Beloof, is regtig nie moeilik nie. Jy moet net aksie neem, sien jy. Enigiets wat jy wil doen. Dis hoekom ek voel, sien jy, hulle het gesê soos Jesus, of God het die aarde gemaak en so voort, nee. Maar dan is daar ander sê wat hulle sê, jy is in die uniform van God, nee. Which means, jy kan ook enigiets bekom wat jy wil wees. Enigiets wat jy aan wens, kan waar word. Sien jy, as jy maar net by jouself begin, jou slegte gewoontes, kyk na at least, kyk na, jy hoef nie, okay, is moeilik om 'n slegte gewoonte weg te vat, nee, maar as jy aan slegte gewoontes gaan werk en aan jouself, as die persoon wat jy is, werk, dan sal dit, like, vir jou kinda 'n beter persoon maak. Dan gaan we nog niet de beste persoon maken, maar een beter persoon. Als je net eerstens aan jezelf denkt, en jezelf eerst zit. Ik denk, guys. Hij is wat ik je nou zeg, guys. Zijn niet meer aan kan gevallen. Nou sien hoe kom Maar nog steeds. Nou sien hoe kom sê, jy kan dit doen, bra. Zie je, Jay, Sien jy, ek zie voel- je. En hij heeft weer voor ons gemotiveerd. Verstaan nie. Ik zit in les, dat gaat goed bek voor Verstaan nie, bra. Verstaan nie. dis hoekom Maar ek sê. ek is ook een vraag, man. Hier sê nou jy motiveert, like, altyd vir hulle. Raak jy ook nie moeg van dit? Of wie motiveert vir jou? Verstaan, van die rede hoekom ek so vra. Baie mense kom ook na my toe. Like, en hy ry, ek sit met die probleem en hy probleem. Ek het altyd advies vir hy persoon. Maar dan sit ek in dieselfde probleem, ek het nie hy advies vir myself nie. Verstaan jy? So dis waarom vra ek, raak jy nie moeg van dit nie? Ik zal niet zeggen, ik raak moe, man. Ik voel net, als het is eigenlijk, ik weet niet hoe kan ik het nou zeggen, stellingen. Maar, dus meeste van die tijd amper zoals, is een gewoonte, man. Ik is gewoond, enige, of wat ik zeg, enige persoon niet, maar meeste van die mensen raak baie gauw comfortable met mij. Zo, je zal me elke dag kennen en dan zal je me zomaar een story vertellen van je paas. Net voor die mens wie ik is. Sien jy. So ek dink as mense van die tyd wat 'n tipe mens jy is vir wat ek moes sê dat jy moet aan jouself kyk eers as wat 'n tipe mens jy is, laat sekere mense like gemaklik voel om raad te by jou te vra of te luister wanneer jy praat. Sien jy. So dalk is jy 'n goeie mens ry. Sien jy. Maar baie Dis hoekom- mense is gesinne met my, bro. Soos baie mense dink, omdat ek 'n nul gesig het. My Is gesig kwaad. is altyd op nul. Ek is kwaad. Noni is die een wat altyd smile met almal. Maar hulle dryf ek Noni om. Ek is die vriendelike een. Noni is eintlik nie so vriendelik. Ja, is nie Dis hy. So ek draai maar net hy nul gesig. En sy die smile. Ek is positief van Sorry, Nee, ek expose hy, ek bedoel maar nou net. Dis Dis die hy. waarheid. Want baie mense as ek 'n Noni saamloop, hulle sal vir Noni groet en nie vir my nie. Verstaan, van my gesig is altyd op nul. Maar as hulle moet weet wat se rywen ek is, verstaan? En dan gaan hulle hy te check like, hier ek het nonsens gedink van hy kind, want dit is hy mens, verstaan? Ek het ook 'n vraag. Hoekom? Like, is mense geneig om te sê wanneer ek vir jou waarheid sê, ek 'n lelike manier of ek is rou. Dan hulle wil dit hoor. Ja, ek Hulle wil nooit hulle nog waarheid net- in hulle gesig Ja, hoor. sien jy in die manier hoe jy dit ook vir hulle sê. Dit kan dalk die waarheid wees, maar die manier hoe jy dit sê, Maar guys, sien jy. kyk, is nie altyd 'n lelike ding, soos ek bedoel nie lelik as Ja, ek maar die jy kan nie- waarheid sê nie. Jy kan nie 'n Maar- lelike ding mooi maak nie. Sien, dis maar net die waarheid. Die waarheid is mos maar altyd die waarheid, maar hoekom sal jy kwaad raak wanneer jy die waarheid vertel? Van het nie vrede gemaakt met die waarheid teenoor homself. Dat is hoekom hy dit nie kan facey. As jy dit kan sê, hy gaan dit nie facey, hy gaan dit altyd deny of Ja, hy gaan nie comfortable Ja, as om dat oor is- te praat nie. Verstaan jy? Hy het nog nie vrede gemaakt met dit wat jy met die waarheid nie. Yes. Verstaan jy? Because mense is geneig om te voel like jy sê hulle die waarheid. Iets soos okay, net die personal wat nie, soos jy in jou mond rekening na nie, bra. Sien, as hy
Jaden had me sommer voel, like, ek is nou lelijk met hom because ek sien vir Raven en Noni. En dan B, wij moeten zomaar Ja. Hy is kwaad, maar dit is die waarheid. Ja, dat is die waarheid, maar mijn man ruikt je lekker. Maar nou niet lekker. Oh, ik kijk As die waarheid, maar mijn mond maar dadelijk niet lekker ruikt je niet. Zie niet. Maar nou is het nou niet, is het Raven, is het Mr. L en wat al die people ze die zie niet. Maar nou zei DJ dat nou voor mij. Oh, hey bro, mijn mond ruikt je lekker niet. Zie niet. Maar nou is het voor mensen, bro, zie niet. Dadelijk het hulle nie geweet dat my mond so ruik is nie. Dadelijk het DJ nou net alleen geweet my mond ruik so is nie. En kan DJ nou vir my Maar jou alleen "Ouwe, gesê. waar kom hoor goed is nie hoe iets sê. Oei, maar my mond ruik nie lekker nie. Sien nie. Klein jou jou mond skoon gaan maak jy of kykie, ek gaan vir jou oilskoop of we gaan vir jou iets. goud met Of geef 'n my net 'n tandeborsel chip. gee of 'n tandepasta in ons huis. Sien nie. As jy dit so sê, dis fine, sien nie. Maar nou sê dit vir my vir al die mense sien nie. Dit gaan mis hier maar obviously. Maar ouwe, ek wil nie sê ek kies so daar. Dit is my DJ. Ja, man. Is heel waar wat die is. Nie vragen dit is so bedoel nie. Hy sê so, hy sê so. Ek maak 'n voorbeeld, die man sê is waar. As jy vragen dit is so bedoel nie. Hoe sê jy guys gaan ons op een night call. Ja, ons kan dit 'n night call nee. Maar Jy nog iets voor ons aan. ek wil alweer dankie sê man. Sien jy vir ons followers en ons fans en die mense wat like excited is om te gaan kyk na ons podcast en so voorts nee. Ons waardeer julle baie en ons het letterlik vergeet nee om dankie te sê. Ek dink ons wil probeer like 'n klein videoetjie maak en dankie sê vir julle almal en dit uitstuur vir julle te kan sien ons waardeer julle en julle effort en julle tyd wat julle insit om na ons te kyk sien. Ek weet soms ons wil lag en grappe maak, maar ek dink dis wat jy nodig aan 'n dag wanneer dit behoort is of iets is hy. Verstaan jy maar. Dankie dat julle uitreik na ons podcast toe, ons waardeer dit baie en Jaden, die goat. Check. Ek kan nie baie praat die guys, maar ons waardeer julle. Oh, ek wil ook net sê man, van my kant af, sien nie, ek maak dalkie baie praatjies sien, maar ek is so, Niemand praat nou baie nie. ek sal Niemand praat nou baie nie. Dit praat nie meeste praat. ek is ook blij, ek sê, ek is, ons is dankbaar man, sien nie, ek wil nie net namens my praat nie, sien nie, ons is dankbaar live, sien nie, ons sit nou hier, sien nie, die ouens wat daar buite op is, wat julle nie sien nie vanaand, die sien nie, hulle waardeer het ook letterlik, sien nie, ja, so ek sê dankie ook, sien nie, dankie man, dankie aan julle allemaal, dankie vir die viewers, sien nie, vir die bietjie wat ons nog het, sien nie, dankie aan julle man, en ek Allemaal hy wat nog kom op. ja, vir allemaal hy wat nog kom ook sien nie, asseblief man, kom voel welkom, ons is 'n familie, sien nie, ons is 'n familie, so ons sê baie dankie. En moenie vergeet van die pop de ballon nie. Ja, asseblief, moenie vergeet van die pop de ballon nie, sien nie. Ek weet ons het gesê, ons het twee meisies wat al reeds gesê het hulle gaan participate yes. nee, so ja, as Vier vier nou. nou. is 4 nou. Ek weet as daai twee, julle weet mos ons het